Goeiedag liefde, ek hoop dit gaan uitstekend met jou vandag. Vir my, Pastor Retief Boysen en die hele beleefspan, dit is altyd 'n enorme voorreg om saam met jou tyd te kan spandeer in God se woord. En ons gesels hierdie week oor hoe baie gelowiges soort van Jesus volg, dat hulle soort van Christen is. So hier is dalk 'n tawwe vraag wat ek sommer mee wil begin. Wat as jy dink jy's reg met God, maar jy is eintlik nie? Nie omdat jy sleg is nie omdat jy nie glo in God nie, maar omdat jy net eintlik so 'n bietjie soos Jesus is. Jy's bietjie Christen, amper soos jy's Christian light version van Christendom. Kyk gou weer saam met my wat so Openbaring 3 vers 17. Jy sê ek is ryk, ek het alles wat ek nodig het, maar jy besef nie dat jy ellendig, jammerlik, arm, blind en naak is nie. Geliefde, Jesus sê, daai pertinente woorde, jy besef nie. Met ander woorde, jy mis iets. Daardie woorde is eintlik vir ons gevaarlik nie. Jy wil nie probeer nie. Die woorde is, jy besef nie, jy begryp nie. Dis amper soos 'n blinde kol. Nou kan ek dit vir jou baie prakties maak. Het jy al ooit iets gehad wat jy nie besef nie? Jy loop heeldag rond en eers later sien jy, daar was iets fout. Nee, dis dalk kos tussen jou tande. Dalk was jou klere skeef of jy het 'n vetkol op jou klere en jy sien dit eers aan die einde van die aand of aan die einde van die dag en niemand het vir jou gesê nie. En dan voel jy al verleë, jy voel sleg oor. Nou stel jou dit net gou vinnig geestelik voor. Jy dink jy's reg, jy voel okay, jy dink jou geloofslewe is sharp. Jy glo, jy doen goeie dinge, maar in God se oë is daar iets wat jy of ek dalk net nie raak sien nie. Nou dis hierdie wat ons raak lees in Openbaring 3:17. Jesus sê vir hierdie mense, julle is ryk, julle sê julle het alles, julle dink julle kort niks nie, maar die waarheid is, en dis sy woorde en dis harde woorde, hy sê julle is arm, julle is blind, julle is leeg, julle is kaal, julle is naak, hy is harde woorde. Maar onthou, Jesus sê dit nie om te vernietig nie, hy sê dit eintlik, dis 'n tipe van 'n uitnodiging, hy sê dit dat hulle moet wakker word, wakker skrik, want hier's die realiteit. Die gevaarlikste plek om te wees, is nie ver van God af nie, dis om naby te wees, maar mislei te wees. Met ander woorde, jy gaan kerk toe, jy glo in God, jy probeer reg leef, maar daar is geen werklike verandering, daar is geen werklike transformasie nie, geen werklike groei nie, daar is nie oorgawe nie. Jy ontwikkel nie diepte in jou verhouding met die Here nie. En dit bring ons weer terug na hierdie week se waarheid, hierdie gedagte wat ek met julle deel, dat net genoeg van Jesus om jou beter te laat voel, maar nie genoeg om jou lewe te verander nie. Nou, kan ek jou iets net eerlik vra vandag? Waar in jou lewe kan dit dalk, hierdie gedagte dat jy net genoeg van Jesus, maar nie, waar in jou lewe is dit dalk moontlik waar? Waar voel jy gemaklik, maar jy groei nie? Waar lyk alles reg van buite, maar binne skiet iets kort, jy weet eintlik daar's meer, maar jy druk nie daarvoor, jy soek nie daarvoor. Want geliefde, God het nie 'n halwe lewe vir jou beplan nie. Hy het 'n volle lewe vir jou beplan. Hy soek nie 'n oppervlakkige geloof nie, hy soek vir jou 'n volle geloof. Een met diepte, een met groei, een met transformasie. Geliefde, soms begin dit net met 'n eerlike oomblik. 'n Oomblik waar jy sê, Here, dalk sien ek nie alles nie. Dalk dink ek's okay, maar ek mis iets. En dan bid ons en ons is net eerlik, sê Here, asseblief, wys my wat ek mis, wys my wat gaan verkeerd. Want wanneer God jou oë oopmaak, dan begin alles te verander. Geliefde, as hierdie oordenking met jou praat vandag, laat weet ons in die kommentaar, sê dalk iets soos, Here, maak my oë oop. En ons lees al die kommentare en dit is my so lekker dat julle kommentare deel en onthou om die video te like en te deel met iemand anders, te subscribe, dit help ons om net meer mense te bereik. En geliefde, weet, uit ons hart uit, ons waardeer julle, ons waardeer jou en dankie dat jy vandag weer eens saam met ons tyd spandeer het. Kom ons raak ernstig oor ons wandel saam met Jesus. Maar vir nou, kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir die week waar ons die dag kan begin of dalk afsluit, maar ons spandeer tyd saam met U in die woord. Dalk is dit hierdie oordenking wat ons kyk, maar deur hierdie woorde en deur wat ons lees in die skrif, Here, mag ons nie skuldig word in wat die vermaning is aan die Laodicea gemeente, en dat ons warm en koud, of dat ons lou is, en dat die Here ons wil uit sy mond uitspoeg nie, Here, maar dat ons 'n raakvat geloof sal hê, 'n geloof waar ons werklik tyd maak om meer van U te leer in deur ons lewens, en daarom vra ek Jesus vir groter genade, sodat ons meer getrou aan U kan wees. Ek loof U en ek eer U daarvoor, en ek dank U dat U daagliks met ons werk. Here, help ons om prakties
effektief ons geloof uit te lewe hierdie kant van die hemel en deur dit u vrede te kan ken, u transformasie te beleef en te kan geniet wat dit is om werklik eerlik kind van God te wees. Ons loof u daarvoor en ek bid vir daai genade oor ons lewens. Ek bid dit alles in die kosbare mooi naam van Jesus Christus. Amen en amen. Geliefde, ek sien julle môre. Gaan in vrede. Totsiens.